Goeiedag, baie welkom bij ons laatste studie oor die kenmerke van een geestelike volwassen gelovige. Indien jy nog nie die Bijbelstudieboekie afgelaai het nie, gaan laai dit af by www.bybelstudies.co.za of gaan laai dit af by die kerkkantoor, jy kan sommer net vir Anneke vra en een boekie daar gaan afhaal. Ons kom vandag by die laatste ene en dis kenmerk nummer 9. Ons het nou na al die ander kenmerke gekyk, maar hierdie is die hoofkenmerk wat ons hele leven moet infiltreer en dit is die kenmerk van een geestvervulde leven. Iemand wat volwassen is, word geken dat hy dier die gees gelei word, nie dier die vlees nie. Die vlees en die gees staan altyd teenoor mekaar en een gelovige moet geken word, dat jy kan sien, hy word dier God gelei, dier die Heilige Gees. Handelinge 6 vers 3 lees ons, soek 7 mans onder julle, wat daarvoor bekend is, dat hulle vol van die Heilige Gees en vol van wysheid is. Nou, ek wil net hê, jy moet hierdie gedagte hoor. Paulus sê, die apostels Petrus, hulle sê, ons kan nie al die werk self doen nie, en hy sê vir die gemeente, kyk daar onder julle, of daar manne is, wat geestvervuld is en laat hulle julle help met die werk nie. My gebed is so dat die Here vir jou en vir my seën, dat ons gemeente vol van sulke manne en vrouwe is, wat vol van die Heilige Gees is, wat eindelijk vir enige taak gebruik kan word. Towser het gesê, the spirit-filled life is not a special deluxe edition of Christianity. It's part of a parcel of the total plan of God for his people. Sien, toe Jesus op aarde was, voordat hy gekruisig was, het hy vir sy disciples gesê, ek gaan weggaan van julle af, ek gaan op julle plek gereed te kry, maar moenie bekommerd wees nie, ek stuur 'n ander voorspraak, ek stuur die trooster, ek stuur die Heilige Gees na julle toe, en hy sal julle die waarheid leer, hy sal julle alles leer oor my. So daar is 'n paar take wat die Heilige Gees in my en jou lewe wil regkry. Die eerste ding is wedergeboorte. Hy roep ons op, hy trek ons na Jesus toe, en hy skenk vir ons wedergeboorte. Maar dis nie al nie. Hy lei ons op die pad van volwassenheid. Dis die Heilige Gees wat jou heeltyd terugtrek na die woord toe. Dis die Heilige Gees wat vir jou liefde gee vir die woord. Dis die Heilige Gees wat elke dag in jou lewe werk om jou meer en meer te maak soos Jesus. Daarom wil ek saam met Paulus sê, terwyl hy vir ek dink is vir Timoteus sê, moenie die Gees van God weerstaan nie. Moenie die werking van die Gees van God in jou lewe weerstaan nie. Laat die Gees werk. Laat hy jou meer en meer maak soos Jesus. Dis waar vandag se studie gaan. Mag die Here vir jou seën in hierdie studie, dat jy regtig die Heilige Gees se teenwoordigheid beleef, mag die Here vir jou seën, dat jy kan sien hoe hy in jou lewe werk, en dat jy oor 'n jaar of 2 of 3 jaar van nou sal sien, maar kyk hoe ver die Here my gebring, deur die werking van die Gees. Die Here seën vir jou, dankie dat jy hierdie reeks saam gedoen het, mag die Here vir jou seën, omdat ons nog baie ander Bybelstudie reekse wat jy kan doen, gaan kyk gerus op die webtuiste, die Here seën.